vanmôre praat ek met u oor die grootheid van God. God is groot. En ek het na 'n video gekyk van Giglio, the Undescribable God. En ek wil hê ons moet daarna kyk en dan gaan ons voort met die woord. Geniet wat u sien in die grootheid van God wat dit geskep het. Yeah. But we are here tonight to worship. This is an amazing thought. A God who is indescribable. You say, well, how do you know that? All you have to do is walk outside on a dark night and look up into the sky, and you will know when you look up that this God we're worshiping tonight is beyond our wildest dream. The scripture says, by the word of the Lord, the heavens were made, the starry host by the breath of his mouth. We live in a little subdivision in the universe called the Milky Way galaxy. In case you didn't know, that's where you live. Some of you are thinking you live in Shady Grove. No, you're living in the Milky Way galaxy. That's your subdivision in the universe, a very big universe that we have to use something called a light year to get around in. You say, well, what's a light year? Well, that's how fast light travels in 1 year. And we know it's flying 186,000 miles a second. So if light goes 186,000 miles a second for a whole year, it goes 5.88 trillion miles in a year. And that's the measurement, or one of the main measurements we use to get around in the universe that God has created. That's how big it is. The foot, not going to help you in God's universe. The yard, of no value to you whatsoever in God's universe. The mile, insignificant. The kilometer, Matt, not going to help you getting around in God's universe. We have to use a ruler that is 5.88 trillion miles long to measure things in God's universe. And our home subdivision, the Milky Way galaxy, just came into being. It consists of billions of stars. Just our subdivision, the Milky Way galaxy. Not hundreds, not millions, not hundreds of millions, billions of stars in our home subdivision, the Milky Way galaxy. And scientists say that there are hundreds of billions of other subdivisions and galaxies in the known universe. This shot is where we live. It's a little snapshot of the Milky Way galaxy. If you zoom into this star-forming region, you see something pretty amazing. This particular shot is a close-up of a star-forming region in our subdivision taken by a friend of ours named Dr. David Block, who's an astronomer down at Wits University in Johannesburg, South Africa. And we were down there a few months ago, and he was telling us that if we were to count the billions of stars in the Milky Way galaxy, 1 star per second. So if we just started with any one of these, I don't know which one you want to pick. Let's just start with this one right here. And because I can reach it. And we start 1, 2, 3, 4, 5. That looks like 1, but I'm close enough to see it's 2 that are close together. 7, 8, 9, 10, 11. Let's go back over here. 12. You're like, oh, please don't count them all. If we counted all the stars in our subdivision, 1 per second, it would take 2,500 years just to count the stars in the Milky Way galaxy. And God says about himself, you want to know how the universe is telling us that God is big? Through the prophet Isaiah, he says, to whom will you compare me? And who is my equal, says the Holy One. Lift your eyes to the heavens. Who created all of these? And then he answers for himself. The one who leads forth the starry host one by one and calls them each by name. Because of his mighty strength and great power, not one of them is missing. If you want to get a glimpse of it, here's a composite shot of our subdivision. The Milky Way galaxy is taken by combining hundreds of thousands of photographs. Obviously, we haven't managed to get outside of the Milky Way galaxy to take a picture of it, but NASA folks are pretty sure that's what it looks like. It has a barred nucleus. It's a barred spiral galaxy. And you're like, wow, that's pretty cool. Yeah, it's 100,000 light years across. So if you want to go visit your neighbors on the other side of the subdivision, you just have to go 186,000 miles a second for 100,000 years, and boom, you're at their house.
in our little neighborhood home called the Milky Way Galaxy. You say, well, where are we? I'm looking for us on there. You know, we got to be right in the center, obviously. I'm sure we're right there in that middle. No, believe it or not, we're not even in the center of our own subdivision, okay? So affirming again tonight, it's not about you and it's not about me. We don't even live in the center of our own subdivision, and you don't want to live in the center of the subdivision because it's scary in the center of the subdivision. You say, well, where do we live? Well, we live way out between a couple of the spiral arms. You don't want to live in there either because that's dangerous territory inside the bands. We live in that little clear zone between a couple of the bands, about 2/3 of the way out. We're living somewhere about there. And you're like, well, I don't see me. No. Because we couldn't put a mark on the diagram that you could see that would be the right relative size to our solar system. You know, that's our little cul-de-sac in the subdivision, that we couldn't even put our solar system on here in relative size to the Milky Way Galaxy for you to see. It's that small inside the Milky Way Galaxy. Scientists say our solar system is the size of a quarter, and the Milky Way Galaxy is the size of the North American continent. So our whole solar system is a quarter in the size of an area as big as the North American continent. We're not that consequential in our own subdivision called the Milky Way Galaxy. And somewhere in there is a star, one of these billions of stars. It's not the biggest, the baddest, the brightest. It's just one of the stars of the billions of stars. We call it the sun, and around it tonight are orbiting these balls, one of which is called Earth. It's our home. That's you and me. No, I'm not trying to make you feel small. I'm trying to help you see that you are small. But it's significant in significance. Because as tiny as we are known and prized by Majesty, who sent for us and loves us and knows us, even though we are teeny tiny little bitty people on a little bitty speck floating through the vast cosmos that he has made. Just like he could name every star as he called them into being and put them in their places. He could start in this building tonight all the way up in the top with you right there, and he could call you by your name, and he could move to you and call you by your name and you by your name, and the great creator of all the heavens and the earth could move through this auditorium and call every single person in this building by name tonight. He knows us and is aware of us and loves us and has come to invite us into a relationship with him that will never ever end. Loof die Here. Hierdie man sê op 'n stadium het hy, toe hy een van die video's maak, dat sy hele gebedslewe was omgekrap toe hy die grootheid van die heelal sien in die volgende die sonnestelsels en so meer. En dan sê hy, want sy gebedslewe het bestaan uit Here doen dit, Here maak so, Here gee my dit. En God word rondbeveel deur ons. En wanneer 'n mens na iets kyk soos hierdie, dan besef jy dat God is baie groter as ons. Een ding wat my baie ontstel is, dat baie keer praat mense met my, dan sê hulle, ja, die Here moet maar verstaan. Sê ek vir hulle gewoonlik, is nie die Here wat moet verstaan, is jy wat moet verstaan. Jy moet verstaan, dat daar so groot God met jou besig is dit genade, en dis genade dat jou lewe nog gespaar bly. Want daar in die Ou Testament sê hulle, as jy God se aangesig sien, dan kan jy nie leef nie. En ons sit met 'n konsep vandag in die kerk, dat God is eintlik baie kleiner, want ons besluit, wanneer ons aan hom gehoorsaam is, en wanneer ons doen wat hy sê, of nie sê nie. Ek ry eendag nou daar na my huis toe, en toe ek daar aankom,
toe staan daar 'n motor, 'n baie duur, luukse Duitse motor met die naam van BMW. En die kar behoort aan Dion Creer, een van ons gemeentelede. En toe ek die kar sien, hy parkeer toe in my driveway. So, ons is sonde wat 'n mens maklik doen. Mense staan in die deur en gesels of hulle stop in 'n hek. Maar in elk geval, en ek hou stil en ek kyk na die kar, en die volgende oomblik gebeur daar iets, ek dink geweldig met my, want die kar se indruk vervaag, en ek begin die volgende oomblik aan die eienaar van die kar dink. Nou die Bybel sê, dat hy wat die huis bou is groter as die huis. Dit beteken dat wat ons besit en wat ons tot stand bring, is kleiner as wie ons is, en so ook met God. En ek ken vir Dion nou vir baie jare, seker die beste part van 35 jaar, dink ek. Toe ek hom leer ken het, was hy 'n mooi jong man, nou is hy nog net jonk. En nou Dion het geweldige kennis van baie dinge, ek gee net vir die agtergrond wat my baie beïndruk. Hy ken klank, hy die klank van ons kerk het hy ontwerp, en vir ons ingesit dat ons so mooi helder klank het, en hy ken elektronika, en hy ken elektrisiteit, en as hy met my gesels, en hy praat asof ek verstaan wat hy sê, dan voel ek so intelligent. Nou ek kan môre gaan, en so voertuig gaan koop. Maar ek kan nie môre gaan, en al die kennis wat in die ons wesen opgeneem is, in 'n leeftyd van 53, 55, hoe oud sy nou, 56 jaar, kan ek nie net gaan koop nie. Das iets groter aan die man, as aan sy besittings. Ons ken mense baie keer, en onsself op grond van ons besittings. En soms as ons baie het, dan voel ons is goed, en soms as ons min het, dan voel ons dalk minderwaardig. Maar die feit wat ek maak is, dat ek word vir 'n oomblik weggevoer van 'n besitting af, na 'n mens in sy ingewikkelde wese. En die volgende oomblik toe, praat die Here met my oor die grootheid van God. Want daar's baie mense wat net 'n kerkgod ken. En die Bybel praat van huisgode. En dan is daar mense wat hom ken met spesiale dienste en konferensiegode. En hulle het so 'n gedeelte van die kennis van God. Maar God is groot, mense. Ons het vanmôre net so 'n glimpsie daarvan gekry. Hy het net vanmôre van die een melkwegstelsel gepraat. Wat vir my groot is aan God, wat geweldig is dat hierdie groot God wil hom in ons deponeer. Hy wil hom binne in ons inplaas om ons op te lig, want toe hy ons skape, toe sê hy wil mense skape na sy beeld en sy gelykenis. En nou deponeer hy hom in ons en hy wil ons op 'n hoër vlak bring, laat ons kan verstaan hoe groot is hy en hoe belangrik is ons vir hom. In 1 Korintiërs 15 vers 28 praat hy oor die skepping en als hy sê, kom ek lees dit vir u, somme van vers 25 af, want hy moet as koning heers tot hy al sy vyande onder sy voete gestel het. Het is my verstommend dat God kan vyande hê. Mense wat vyandig is teenoor die God wat ons dien. Want hy moet as koning heers totdat hy al sy vyande onder sy voete gestel het. Die laaste vyand wat vernietig word is die dood. Want hy het alles aan sy voete onderwerp, maar wanneer hy sê dat alles onderwerp is dit duidelik dat hy uitgesonder is wat alles aan hom onderwerp het. En wanneer alles aan hom onderwerp is, dan sal ook die seun self hom onderwerp
aan die een wat alles aan hom onderwerp het, sodat God alles in almal kan wees. Wanneer God nie net 'n persoon buite my is, of in diens van my is, in my denke nie, maar wanneer God alles in almal is, wanneer elke asemteug of hartklop woede ons ook al in die ewigheid sal leef, ek weet nie of ons gaan asemhaal nie, maar als wat ons is God. God is alles in almal. In Romeine die 8ste hoofstuk vers 17, hy sê, en as ons kinders is, dan is ons ook erfgename. Erfgename van God en mede-erfgename van Christus. As ons namelijk saam met hom ly, sodat ons ook saam met hom verheerlik kan word. As ek nou sou dink aan wie sy erfgenaam ek graag sou wou wees, is daar 'n paar ouens wat geld het, hoor. Ons kan dink aan Warren Buffett en Bill Gates en Elon Musk en daar's dosyne van hulle. As jy net dink dat hulle speel golf, die Saudi-Arabië golftoernooi, dan is die prysgeld 25 miljoen vir een golftoernooi. En een van ons Suid-Afrikaners wen toe die toernooi en hy wen 76 miljoen rand in 4 dae. Nou ek weet nie hoe lank hy al werk nie, maar ek weet dis baie geld vir 4 dae. Ons kry nie altyd die prentjie van hoe groot goed rondom ons is nie. Ek praat met iemand oor die belasting wat die regering kry. En ek kyk toe op Google, enige iemand kan daar die speletjie speel. Die hoeveelheid brandstof wat Suid-Afrika gebruik in 'n jaar is 23 biljoen liters diesel en petrol. 23 biljoen, as jy dit terugwerk na dae toe, dan werk dit uit dat die regering so 815 miljoen rand 'n dag kry van die gedeelte wat hulle van ons petrolrekening vat. Dis enorm baie geld. Die hartseer is dat ons weet nie wat maak hulle daarmee nie. Want ons sit nou nog in die duister oor dit. Mede-erfgenaam van Christus. As hy sê, maar ons moet saam met hom ly. Daar's baie mense dat die minste oppositie wat hulle kry, dan val hulle terug en hulle hou op om God te dien. Ek het mense geken. Hulle slaap in hulle huis, die diewe breek in, hulle brand DVD's wat hulle diep laat slaap, dan steel hulle die juwele voor die bed. En dan hou hulle op kerk toe gaan, want hoekom moet God hulle nie beskerm nie? Want hy is dan ons nou die groot bulldog wat by die deur is. Maar die feit dat hulle nie vermoor is in hulle slaap, en dat hulle nie verkrag is, en hulle huis nie aan die brand gesteek is nie, al die wonderwerke wat in hulle lewe gebeur, sien hulle nie raak nie, want ek is die belangrike een. Maar ek is 'n erfgenaam van God, en 'n mede-erfgenaam van Christus. As u kyk na die grootheid van die skepping, ek weet nie wat se minerale, als in ander plekke is nie, maar in ander planete of in die sonnestelsel is nie. Maar hier op aarde is daar pretty baie. Ek vra vir Rhoda vanmôre of sy weet dat ek aandeel in 'n huis het wat 445 miljoen rand gekos het. Ek sien haar oë blink, want sy dink ewe skielik, my man het meer geld as wat ek gedink het. Sy sê, waar is die huis? Ek sien die huis nie in Suid-Afrika, huis in Saudi. Dis die Gupta se huis. Hulle het 'n huis gebou met 445 miljoen rand. En weet jy met wie se geld het hulle hom gebou?
moet ons in. Hulle het ons geld in ons land, in ons belastinggeld gesteel en dit daar gaan bou. So dis, ons kan nou nie ons erfdeel opeis nie, maar dis met reg deel, ons het aandeel eintlik in dit. So dat ons nou aandeel het in die hele infrastruktuur, as ons in Suid-Afrika bly en ons bydra. Ek was in Londen saam met my vrou en ons loop daar in een van daardie torings waar hulle die goed, die kroonjuwele het van die koningin. Ek was daardie nag benoud soos wat ek nog nooit was nie. Want Rhoda kan nie genoeg kry daarvan nie. Nou gaan ons op so 'n trap wat so loop, dan staan jy op die trap, dan loop jy, gaan jy so stadig verby, en agter hierdie glas is hierdie kroon en die ster van Kalena en ster van Suid-Afrika is daar in die kroon, so 'n groot diamant. En dan gaan jy verby, en sy kan nie genoeg daarvan kyk, want hierdie diamante kom uit Suid-Afrika uit. Dan sê sy nie, ek wil nog sien, dan loop ons terug, dan gaan ons weer verby. Ek sien naderhand daar die wagte kyk ons met sulke skreefies oë aan, hulle weet nie of ons wil inbreek en die diamante steel nie. Maar weet jy, hoekom is dit vir so belangrik? Want dit kom van ons land af. Dit voel vir my, hulle spog met rykdom, wat eintlik ons in is. Erfgenaam van God. Wanneer ek erfgenaam is, maar dan sê hy, as ons saam met hom ly, met ander woorde, ons moet saam met hom die kwaad teestaan en weerstaan. Mede-erfgenaam van Christus. Ons is nie geroep om niks te wees nie. Ons is geroep om deel van hierdie empire te wees. Hierdie groot God, wat aan al hierdie dinge aan hom behoort, het hy ons ingesluit in groot genade, om deel van hom te wees. So kry klaar om jouself as niks te sien nie. En begin besef, God se groot plan vir jou lewe, om hiervan deel te wees. Nou gee 'n manier, hoe ons daarvan deel kan wees. In Efesiërs die 4de hoofstuk, vers 11, begin ons daar, ons gaan daar heel wat verse lees, Efesiërs die 4de hoofstuk, en hy het gegee, sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. Nou, daardie mense is deur God aangestel. Hulle is in God se diens. Dis waaroor 'n mens so moet waak, om jou mond oop te maak oor God se aanstelling. Dan sê hy, wat moet hulle doen? Hulle het 'n werk om te doen. Om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouing van die liggaam van Christus, tot ons almal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Dit is interessant, die Bybel praat en sê ons is die bruid van Christus, maar hier praat hy van die kerk as 'n volwasse man in die volle grootte van Christus. 'n Groot God besluit om ons deel van sy huishouding te maak. En ek het nie nodig om nou terug te keer na die grootheid van God nie, want u het dit in hierdie film gesien, in sy skepingsalmag. Die situasie is, ek moet my ingang in daardie groot familie in identifiseer. Hulle wat my toerus met lering, met dit wat in die woord staan, dat ek kan opgroei tot die volle grootte in die volwasse man in Christus. Kan ek hom weer kry asseblief? Sodat ons nie meer kinders sou wees, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word, deur elke wind van lering, deur die bedreery van die mense, deur sleeheid om lustiglik tot dwaling te bring. Maar terwyl ons in liefde en die waarheid betrag en alles sou opgroei, in hom wat die hoof is, naamlik Christus, uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg en saam verbind, deur die ondersteuning wat elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate, die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing en liefde. Ek wil net tot so ver lees. Die grootste vyand van die kerk
is die kerk self. Wat die wêreld doen minder afbreek aan die kerk, is wat Christene binne in die kerk doen aan mekaar. En die feit van die situasie is, die woord sê, ons moet opgroei tot die volle grootte in Christus.